Hallo Graad 4. Kom ons kyk wat ons vandag vir lewensvaardighede gaan doen. Graad 4, is julle reg vir vandag se lewensvaardigheid les? Ek dink ek is reg. Nou vandag gesels ons 'n bietjie oor waterveiligheid. Meer spesifiek oor die gevare in en om water. Kom ons kyk vandag na aktiwiteit 5. Vraagie 1 vra hulle vir ons wat kan gebeur as jy nie versigtig by water is nie. Nou daar is vele dinge wat kan gebeur, maar kom ons gesels gou vinnig oor 'n paar. Jy kan seer kry, jy kan moontlik gly en jou kop kap en jy kan selfs jouself sny. Jy kan selfs verdrink. Moenie dink omdat jy kan swem dat dit nie moontlik is nie. Volwasse mense het ook al verdrink. Vraagie 2. Kan jy aan maniere dink om veilig by water te wees? Een van die belangrikstes is om sleg te swem as 'n volwassene by is en om ook nie te hardloop rondom die swembad nie. Waterveiligheid by die huis en om swembaddens. Water kan baie gevaarlik wees. In Suid-Afrika word baie mense jaarliks ernstig in watermassas beseer of hulle sterf. Nou watermassas is natuurlike of mensgemaakte gebiede met water. Nou dit kan riviere wees, mere of selfs swembaddens. Sommige van hierdie ongelukke kon verhoed geword het as hulle geweet het hoe om op te tree en wat om te doen in hulle gevaar. Manier om veilig te wees rondom swembaddens. Moenie swem as 'n volwassene nie toesig hou nie. Moenie hardloop, speletjies speel of 'n fiets om die swembad ry nie. Moet nooit iemand in die swembad stamp of onder die water hou nie. Moenie swembad speletjies speel waar jy help moet skree as daar nie 'n werklike noodgeval is nie, want indien jy doen en daar is moontlik 'n noodgeval en jy skree wel help, mag die volwassene mense dalk dink jy is net besig om te speel en dit kan dalk net te laat wees. Manier om veilig rondom water by die huis te wees. Nou daar moet altyd 'n volwassene teenwoordig wees wanneer jy badwater intap en wanneer 'n jong kind in die bad is. Jy mag dalk dink dat dit min water is, maar jy kan selfs verdrink in slegs 'n bietjie water. 'n Rubbermat in die bad of stort kan keer dat jy gly en val. Maak altyd emmers met water leeg of sit 'n deksel op. Oplaas swembaddens van plastiek moet na gebruik leeggemaak en weggepak word. Veiligheid in riviere en damme. Lees en gehoorsaam tekens wat teen gevaar waarsku. Wees versigtig in riviere, selfs al lyk die water kalm. Daar kan sterk strome wees wat jou kan meesleer. Moenie opgeblaasde motorwande of lugmatrasse gebruik nie. As die wind onverwags begin waai, kan jy weggewaai word. Nou hulle sê altyd dat indien 'n stroom jou vat, jy moet probeer dryf sodat jy nie moeg raak nie. En wat belangrik is, is om nie paniekgevange te raak nie. Nou baie keer sal lewensredders iemand uitslaan sodat die persoon nie te paniekbevange raak nie. Anders as hulle te bang is, kan hulle moontlik die lewensredder ook verdrink. Wat moet jy doen as jy in gevaar verkeer? Jy moet kalm bly. Hou een arm in die lug en roep om hulp. Probeer om iets te kry wat dryf waarin jy kan vashou. Of soos ek gesê, probeer op jou rug dryf. Nou wat kan jy doen as jy iemand sien wat in gevaar verkeer? Roep 'n volwassene. Moenie in die water spring nie. Want soos ek sê, die persoon wat besig is om te verdrink, is baie bang en paniekbevange, so daai persoon kan jou moontlik saam met hulle laat verdrink. Gooi iets na hulle om hulle te help dryf, soos 'n reddingsbaadjie, 'n bal, 'n koelboks se deksel of enige ietsie wat moontlik kan dryf. Lê op jou maag en gebruik 'n besem of 'n lang stok om die persoon te bereik. Reg, so daar's 'n hele paar dinge wat jy kan doen om iemand te help, maar onthou om nooit in te spring nie.
Reg, dan vir aktiwiteit 6 vra hulle vir ons, skryf nou jou eie gediggie van 4 reëls hoe jy en ander mense veilig om water kan wees. Nou, ek het 'n voorbeeld vir julle. Wees veilig in die water, sodat jy nie spyt is later. Volg altyd die reëls en moenie hardloop. As jy luister, kan jou ouers dalk vir jou roomys koop. Reg, dit is altyd lekker as jy 'n gediggie skryf om rymwoordjies te gebruik. Byvoorbeeld water en later, hardloop en koop. Reg, en dit is al vir vandag se lewensvaardigheid les. Ek hoop jy verstaan nou meer hoe om veilig rondom water te wees en dat jy dit sal toepas.